Ons lees graag Jody Rensa se opsomming van ronde 18 die Singapore Grand Prix naweek. Marina Bay Circuit, Cor, Singapore, 20 September 2024. Die baan se lengte 4,940 km. Die renafstand 306,143 km. Daar is 62 rondes en 19 draaie. Die baan rekord word gehou deur Lewis Hamilton in 'n 2023 Mercedes 1 minuut 35,867 sekondes. Jody Rensa se nuusbrokkies oor en voor die naweek. Kevin Magnussen maak sy terugkeer na Haas nadat hy een wedren moes uitsit omdat hy verban is met te veel punte teen sy renlisensie. Red Bull se jaarsguru Dr. Helmut Marko het kort na afloop van die Azerbaijanse Grand Prix bevestig dat Red Bull se Singapore Grand Prix hul jaars sal bevestig vir die res van die jaar en vir die 2025 seisoen. Daar word gespekuleer dat die gewilde Daniel Ricciardo heel moontlik deur Red Bull se reservejaar Liam Lawson vervang gaan word. Ongeag van sy beter vertoning in die vorige wedren in Azerbaijan, is Sergio Perez se sitplek ook steeds nie verseker nie. Met McLaren, wat in die vorige wedren daarin geslaag het om Red Bull verby te steek in die vervaardigerskampioenskap, plaas dit nog groter druk op Max Verstappen en Sergio Perez om meer uit die onvoorspelbare en sukkelende Red Bull RB20's te haal. Sauber, wat van volgende jaar amptelik Audi gaan word, is basies die enigste span wat nog 'n sitplek oop het vir 2025. Valtteri Bottas is glo nog op Matteo Binotto se kortlys. Ander jaars wat moontlik op die kortlys is, is nuwe voorloper in die Formule 2 reeks, die 19-jarige Brasilianer Gabriel Bortoleto, Kevin Magnussen en Mick Schumacher. Dit lyk egter of die span se finale keuse tussen Bottas en Bortoleto gaan wees om by die 37-jarige Nico Hülkenberg aan te sluit. Die FIA het kort voor die wedren besluit om 'n McLaren se klein mini DRS vlek wat op hoë spoedbane gebruik word te verban. Hoewel dit nie vir die naweek se wedren 'n effek sou hê nie, aangesien 'n ander hoë druk vlek in Singapore gebruik sou word. Opgraderings. 7 van die 10 spanne het opgraderings vir Singapore gebring. Meeste is egter net baanbeperkte opgraderings met klein of mindere tweaks. Williams het nuwe aero tweaks op hulle neusdrukvlerke. Met albei jaars Alex Albon en rookie Franco Colapinto in die punte in Azerbaijan, is spanbaas James Vowles optimisties om die 6de vinnigste span aan die einde van 2024 te wees. Red Bull V Kaap is die ander span wat 'n nuwe neus vir die wedren gebring het. Die grootste verandering vir die span was egter al borg Hugo se indrukwekkende denim kleurskema op albei V Kaap 001 motors. McLaren het ook besluit op 'n eenmalige nuwe kleurskema. Hulle keuse was die ikoniese Marlboro kleure waarmee Niki Lauda, Alan Prost en Ayrton Senna groot sukses behaal het. Mercedes het ook 'n eenmalige nuwe swart en turquoise groen paint job gebring om hul jarelange verbintenis met Petronas te vier. Snaaks genoeg het Red Bull by hul kenmerkende jarelange kleurskema gebly omdat hulle glo nie onnodige ekstra gewig by hulle motors wou voeg met 'n nuwe kleurskema nie. Jody Rensa skryf oor Free Practice 1 wat op Vrydag 20 September 2024 gebeur. 60 minute. Die Saubers van Valtteri Bottas en Zhou Guanyu het saam met Charles Leclerc se Ferrari en die RBV Kaap van Yuki Tsunoda eerste op die stowwerige baan verskyn. Mercedes se Lewis Hamilton was die eerste jaar wat egter 'n ware vinnige ronde afgelê het. Sy glorie was egter van korte duur, toe Lando Norris kort na hom vinniger om die baan gejaag het.
Franco Colapinto was die eerste jaar wat 'n noue ontkoming gehad het toe sy Williams gevaarlik dwars gegly het op die stofferige baan met laag greep in die eerste sessie. Red Bull van Max Verstappen het met sy eerste vinnige ronde gesê dat sy RB20 heel wat beter voel en hanteer as in die vorige wedren. Carlos Sainz, wat die wedren in 2023 gewen het, teken met sy eerste ronde die vinnigste tyd aan, maar Norris slaag daarin om in al drie seksies vinniger te jaag. Sy McLaren het beslis uit die staanspoor gelyk of dit op spore hardloop. Yuki Tsunoda met die opgegradeerde neus aan sy W-kaap skuif na goeie ronde op in die vierde plek, terwyl daar nog aan spanmaat Daniel Ricciardo se motor gewerk word in die Kuipe. Die Ferraris van Charles Leclerc en Carlos Sainz lyk in die stadium ook sterk uit die draaie en behoort 'n goeie naweek te hê as hulle goeie verstellings aan die motors maak met elke sessie. Met 45 minute oor was Lando Norris in sy McLaren die vinnigste gevolg deur Leclerc, Sainz, Stroll, Tsunoda, Verstappen, Alonso, Hamilton, Albon, Russell, Gasly, Ocon, Colapinto, Magnussen, Bottas, Perez, Hülkenberg en Joe met Ricciardo en Piastri nog in die Kuipe. Sergio Perez en sy Red Bull lyk minder gelukkig as 'n week terug met die hantering van sy RB20 en tol met sy volgende ronde nadat hy wyd deur 'n draai is. Checo vaar gewoonlik goed op straatbane en dit het in die stadium nie positief gelyk vir die Mexikaner om onder die voorste 5 jaar te wees hierdie naweek nie. Met 41 minute oor in die sessie kom Oscar Piastri op die C3 harde bande vir die eerste keer uit op die baan, nadat Technici aan sy MCL38 gewerk het, terwyl spanmaat Norris die baan aan die brand gery het in die eerste 20 minute van die sessie. Valtteri Bottas kla dat 'n Williams hom opgehou het, terwyl hy probeer het om meer uit sy Sauber te haal met sy vinnige ronde. Lando Norris skuur skokgolwe deur die Kuipe toe hy met sy volgende ronde meer as 'n halwe sekonde vinniger as enige jaar om die baan gaan. Charles Leclerc was met sy volgende ronde die vinnigste in die eerste twee seksie, maar verloor tyd in die derde seksie. Ferrari besluit kort hierna om hom en Sainz op die vinniger C5 sagte bande te sit en Leclerc antwoord dadelik met die vinnigste tyd met Sainz in die derde plek agter Norris. Met 30 minute oor in die sessie skakel meeste van die spanne nou oor op die sagte C5 bande. Met elke nuwe ronde wat nou afgelê word, raak die tye vinniger. Alex Albon en sy Williams verbaas toe hy opskuif na die derde vinnigste tyd. Verstappen, wat meer gelukkig was met sy Red Bull, skuif op in die vierde plek terwyl Perez in die negende plek was. Yuki Tsunoda verbaas in die sessie met die vyfde vinnigste tyd met Daniel Ricciardo in die ander W-kaap in die sewende plek. Alex Albon is die ander uitblinker in sy Williams en hy skuif op in die 8ste plek net voor Fernando Alonso met Esteban Ocon in sy Alpine in die 10de plek. Pierre Gasly in die ander Alpine kon slegs die 13de vinnigste tyd in die sessie losjaag. Die Mercedes kon in die eerste sessie nog nie balans van hulle motor na wense kry nie en Lewis Hamilton was 12de vinnigste met George Russell in die 16de plek. Haas het ook bly verstellings doen aan hulle motors en 'n minder gelukkige Nico Hülkenberg was 20ste en Kevin Magnussen, wat gewoonlik goed vaar op hierdie baan, was 17de in die eerste sessie. Uitslaa van Free Practice 1. In die eerste plek, Charles Leclerc in 'n Ferrari 1 minuut 31,7363 sekondes. Tweede plek, Lando Norris McLaren, en hy was slegs 0,076 sekondes agter hom. In die derde plek, Carlos Sainz, Ferrari 0,189 sekondes agter Lando. 4, Max Verstappen Red Bull, 5, Yuki Tsunoda in die W-kaap, 6, Oscar Piastri McLaren, 7, Daniel Ricciardo W-kaap, 8ste plek, Alex Albon Williams, 9, Fernando Alonso, Aston Martin, 10, Esteban Ocon, Alpine,
11 Franco Colapinto Williams, 12 Lewis Hamilton Mercedes, 13 Pierre Gasly Alpine, 14 Sergio Perez Red Bull, 15 Lance Stroll Aston Martin, 16 George Russell Mercedes, 17 Kevin Magnussen Haas, 18 Valtteri Bottas Sauber, 19 Zhou Guanyu Sauber en 20ste Nico Hülkenberg Haas. Dan skryf Jody Rensa oor Free Practice 2 wat ook op 20 September 2024 plaasgevind het, 60 minute daarvan. Die tweede sessie sal onder die spreiligte plaasvind en die toestande sal ook meer wees soos wat verwag word vir die amptelike kwalifisering. James Vowles van Williams was baie optimisties dat Alex Albon en nuweling Franco Colapinto hulle goeie vertonings van Azerbaijan kon voortsit in Singapore die naweek met die opgraderings wat hulle vir die wedren gebring het. Die ander span wat meer optimisties was na Freak Practice 1 was WeCop. Yuki Tsunoda was 5de en Daniel Ricciardo was 7de vinnigste. Hopelik sou Ricciardo voortbou hierop en sy plek ten minste tot aan die einde van die seisoen probeer behou by die span. Hoewel daar normaalweg nie juis baie gelees kan word uit die eerste oefensessies op die baan nie, was Alpine redelik tevrede met Esteban Ocon se 10de en Pierre Gasly se 13de vinnigste tyd in die vorige sessie. Max Verstappen op die C3 harde bande vra met sy eerste ronde uit op die baan of vir die tweede free practice of sy radio werk. Sy ren-ingenieur bevestig onmiddellik positief. George Russell, wat 'n swak eerste sessie gehad het, was die eerste jaar om 'n vinnige ronde af te lê met harde bande in die tweede sessie. Lando Norris het egter weer die tweede sessie afgeskop, soos wat hy die eerste sessie afgesluit het. Vinnig! Alex Albon het met sy eerste poging opgeskuif na die tweede plek met spanmaat Franco Colapinto in die 8ste plek. Daniel Ricciardo het ook 'n eerste goeie loopie gehad en was in die tweede plek met 'n skoon ronde. Na die laaste 10 minute was Carlos Sainz in sy Ferrari egter die vinnigste, gevolg deur Ricciardo, Norris, Leclerc, Albon, Russell, Piastri, Colapinto, Valkenburg, Verstappen, Gasly, Stroll, Magnussen, Alonso, Ocon, Tsunoda, Zhou, Hamilton, Perez en Bottas. Hamilton kla dat sy Mercedes swak traksie uit die draaie het en hy baie ongelukkig is met sy motor. Ongelukkig vir hom was die baanomstandighede dieselfde vir almal. Alex Albon se Williams verras toe hy met sy eerste volle rond uit die vinnigste om die draai kon jaag met 46 minute om te gaan in die sessie. Max Verstappen ry egter draai 7 mis toe hy sy tweede vinnigste ronde aanpak nadat hy nie sy Red Bull betyds gestop kon kry voor hy deur die draai moes gaan nie. Spanmaat Sergio Perez het ook in sy eerste vinnige ronde van die baan afgegaan, gelukkig sonder skade aan sy Red Bull. Die span het egter deurlopend met elke kuipe stop verstellings aan die motors gemaak. Sainz kon in die eerste twee seksie die vinnigste tye aanteken, maar verloor tyd in die derde seksie. Leclerc in die ander rooi blits het egter op die stadium gefokus op langer lopies en dit het belovend gelyk. Russell se Mercedes verloor in sy volgende ronde krag en hy kla dat sy motor voel asof dit in limp mode is en sy ren-ingenieur Marcus Dudley vra dat hy Kuiper toe moet kom sodat hulle kan ondersoek instel. Oscar Piastri teken in sy volgende ronde die vinnigste tyd aan, maar met die baan wat nou al gaande vinniger raak, sou sy tyd sekerlik nie baie lank staande bly nie. Met 30 minute om te gaan was Leclerc se Ferrari weer die vinnigste, gevolg deur Norris, Tsunoda, Piastri, Ricciardo, Russell, Albon, Hülkenberg, Magnussen en Sainz. In hierdie stadium was al die motors op die C4 mediumbande, terwyl slegs Colapinto en die twee Saubers van Bottas en Zhou op die vinniger C5 bande was. Kort na die halfpad merk gaan Verstappen wyd en oor die randsteen deur draai 7. Russell tol egter van die baan net na Verstappen.
met 23 minute oor in die sessie. Twee was die Ferraris van Leclerc en Sainz na die vinnigste, gevolg deur Verstappen, Norris en die twee Mercedes van Hamilton en Russell kort na hom. 18 minute oor om te gaan, skakel die meeste vinnigste motors oor na die C5 harde bande en die ronde tye tuimel nou vinnig. Norris was echter die skok van die sessie toe hy met sy volgende ronde 'n volle 0,479 sekondes vinniger as almal om die baan jaag. Die V-caps van Ricciardo en Tsunoda was nou ook in die voorste 10 plekke met hulle sagte C5 bande en het dit gelyk of albei gelukkig was met hulle opgraderings vir die wedren. Die groot vraag was echter, sou hulle die pas in die wedren self kon volhou? Max Verstappen kon die hele sessie nie 'n goeie ronde inkry waarmee hy tevrede was nie en sy Red Bull het gelyk of het 'n plek soek om 'n ongeluk te maak. Die balans was weer heeltemal uit. Perez in die ander Red Bull was meer tevrede met sy 8ste vinnigste tyd, maar ook hy was steeds nie heeltemal tevrede met sy motor se hantering en kloukrag uit die draaie nie. VK het weer verras met Tsunoda in die 4de plek en Ricciardo in die 6de plek. Hulkenberg, wat in die eerste sessie 20ste was, het in hierdie sessie baie beter gevaar en was 10de vinnigste met sy Haas wat beter hanteer het en sy Ferrari krag goed uit die draaie kon neersit. Williams het 'n gemengde tweede sessie gehad met Alex Albon in die 9de plek en Colin Pinto in die 16de plek. Hulle was echter positief dat hulle beter kon vaar met verdere verstellings wat oornag aan die motors gemaak sou word. Mercedes was teleurgesteld met Russell in die 7de en Hamilton in die 11de plekke vir die sessie. Kort voor die einde van die sessie was Charles Leclerc op die heel wat beter ronde, maar hy skuur ongelukkig teen die sperheinings verby in draai 14. Hy vra onmiddellik dat sy Kuiper moet kyk of daar skade aan sy Ferrari is na die noue ontkoming. En hier is die uitslag van Free Practice 2. In eerste plek, Lando Norris van McLaren, 1 minuut 30,727 sekondes. In die tweede plek, Charles Leclerc van die Ferrari, 0,058 sekondes na Lando. Derde was Carlos Sainz in die Ferrari, 0,629 sekondes stadiger. En dan in die vierde plek, Yuki Tsunoda, VK. 5, Oscar Piastri, McLaren. 6, Daniel Ricciardo, VK. 7, George Russell, Mercedes. 8, Sergio Perez, Red Bull. 9, Alex Albon, Williams. 10, Nico Hülkenberg, Haas. 11, Lewis Hamilton, Mercedes. 12, Fernando Alonso, Aston Martin. 13, Kevin Magnussen, Haas. 14, Lance Stroll, Aston Martin. 15, Max Verstappen, Red Bull. 16, Franco Colapinto, Williams. 17, Esteban Ocon, Alpine. 18, Pierre Gasly, Alpine. 19, Zhou Guan Yu, Sauber. En 20, Valtteri Bottas, Sauber. En dan skryf Jody Renza oor Free Practice 3, wat op Saterdag 21 September 2024 plaasgevind het, ook oor 60 minute. Kort nadat die tweede sessie Vrydag afgehandel is, het daar 'n reënbui oor die baan uitgesak en al die rubber wat op die baan neergesit is met die eerste twee sessies afgereën. Williams het na die tweede sessie 'n fout ontdek op Alex Albon se radkas en daar is oor tyd gewerk om die probleem reg te stel. Fernando Alonso was eerste uit op die baan, maar die sessie is gestaak voordat hy ronde voltooi het. Die rooi vlag is gewaai toe daar 'n lekker waan rustig op die baan gestap het. Oral in die kuipe het mense gestaan en glimlag vir 'n baanbeampte wat agter die gedierte aangehardloop het in 'n poging om dit te van en van die baan af te verwyder. Na 47 minute was die baan weer skoon en Alonso was weer eerste uit op 'n stel harde C3 bande. Hy is egter na net een verkenningsronde weer terug Kuipe toe en het 'n nuwe stel C4 medium bande opgesit en is weer uit op die baan.
Oscar Piastri, wat in die vorige sessie gesukkel het met sy bande wat oorverhit, het na sy eerste ronde om die baan sy kuipe laat weet dat sy motor heel wat beter voel na die verstellings wat aan sy MCL38 gedoen is. Bottas was eerste om 'n tyd op te stel in sy Sauber, maar het dit nie gelyk of sy Sauber enigszins beter as die vorige dag hanteer nie. Esteban Ocon, wat vir die ander sukkelende span Alpine jaag, het ook gekla dat sy motor se balans nie na wense was nie en hy is na slegs 1 ronde terugkuipe toe. Max Verstappen was na sy eerste ronde meer gelukkig met sy Red Bull se hantering en skuif op na die voorlopige eerste plek met Sergio Perez ook in die top 10 na sy eerste poging. Norris skuif kort na Verstappen se vinnige ronde op na die tweede plek, gevolg deur 'n begeesterde Nico Hülkenberg en Oscar Piastri met die derde plek en vierde vinnigste tye. Carlos Sainz was die eerste Ferrari wat beter gevaar het en hy skuif met sy vinnige ronde op na die derde posisie. Alex Albon skuif kort na Sainz se ronde op met die 9de vinnigste tyd, terwyl die Alpens en Sauber nou die stadigste 4 plekke beklee het. Albon is egter kort na sy eerste vinnige ronde terugkuipe toe met 'n pap band nadat hy die spermuur getref het met die linkervoorkant van sy Williams. Met 30 minute oor in die sessie was Leclerc die vinnigste, gevolg deur Verstappen, Norris, Hamilton, Russell, Sainz, Piastri, Perez, Magnussen, Hülkenberg, Tsunoda, Albon, Colapinto, Ricciardo, Alonso, Bottas, Gasly, Ocon, Stroll en Joe. Die baan raak nou met elke ronde vinniger, soos wat daar weer rubber op die baan neergesit word. Colapinto skuif met sy vinnigste ronde op na die 6de plek en Albon in die 8de plek vir Williams. Russell gaan weer wyd in draai 7, maar hou sy Mercedes gelukkig weg van die spermuur. Hy slaag met sy volgende ronde daarin om die 2de vinnigste tyd op te stel met Hamilton in die 7de plek. Dit lyk in die sessie of die V-caps van Tsunoda en Ricciardo teruggesak het en Tsunoda was nou 11de en Ricciardo 17de vinnigste. Die Red Bulls het weer nie te waffers gelyk in hierdie sessie nie en Perez was 15de en Verstappen 4de. Beslis nie 'n goeie prentjie vir die verdedigende kampioenskap voor amptelike kwalifisering nie. Die McLaren het weer 'n beter sessie ervaar en dit was veral Norris wat met amper 'n halwe sekonde vinniger as Russell in die tweede plek was wat die ander spanne laat reg opsit het. En hier is die uitslaa van Free Practice 3. In die eerste plek, Lando Norris van McLaren, 1 minuut 29,948 sekondes. In die tweede plek, George Russell Mercedes, 0,479 sekondes stadiger as Lando Norris en dan in die derde plek Oscar Piastri McLaren 0,785 sekondes stadiger as George. Die vierde plek is Max Verstappen van Red Bull. 5 Charles Leclerc van Ferrari. 6 Carlos Sainz van Ferrari. 7 Lewis Hamilton Mercedes. 8 Alex Albon Williams. 9 Franco Colapinto, Williams. 10, Fernando Alonso, Aston Martin. 11, Yuki Tsunoda, V-Cup. 12, Nico Hülkenberg, Haas. 13, Kevin Magnussen, Haas. 14, Pierre Gasly, Alpine. 15, Sergio Perez, Red Bull. 16, Esteban Ocon, Alpine. 17, Daniel Ricciardo, V-Cup. 18 Lance Stroll Aston Martin, 19 Valtteri Bottas Sauber, 20 Zhou Guanyu Sauber. En nou wag ons vir die kwalifisering wat in die middag gaan plaasvind. Dankie Jody Renza en dankie dat jy geluister het.